Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Alberton Lewensentrum en ook baie welkom aan al ons kykers. Goed dat jy weer ingeskakel het op die woord ons erediens saam. Nou vandag, die 1 September, dis lentedag en ons gaan sommer begin praat oor die huwelik, oor liefde, oor liefde in die huis. So voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam en ons maak saam sy naam groot. ons is besig om te praat oor die ritmes wat ons leef, die ritmes van Jesus Christus, die ritmes van genade. En ek het net hierdie jaar weer my eie lewe agtergekom hoe hoe maklik die lewe, hoe maklik kom ons noem dit kristenskap, hoe maklike verhouding met God is as ek en jy in hierdie ritmes bly. Elke dag, elke week net in hierdie ritmes oefen, hoe hoe groei jy in jou geestelike belewennisse. Nou ons het al so deur hierdie ritmes gegaan. Ons vat so 3 weke per ritme en ons is nou by ritme 5. Ritme 5 gaan oor God is drie enig en hy nooi jou en my om ook in hierdie liefdevolle gemeenskap deel te heen. Nou, ons het al daaroor gepraat, die God drie eenheid is God die Vader, die Seun en die Heilige Gees, het hierdie perfekte eenheid, het hierdie het hierdie perfekte liefde tussen mekaar. Geen jaloesie, geen selfsige, geen eie ek nie. Hulle hulle het, is in 'n die diensknegverhouding met mekaar en en absolute liefde. En nou kom God en hy nooi jou en my uit en sê kom word deel van hierdie verhouding. Om om deel in hierdie gemeenskap leer om mekaar lief te hê soos die Drie Eenheid mekaar liefhet en en geniet die vrug daarvan. Geniet die lewe daarvan wat dit vir jou kan bied. En ons gebruik die sketsie van die broodjie daarvoor. Dis net iets van kom ons breek die brood saam, nê? Kom kom ons eet saam, kom ons kuier saam. Nou hierdie ritme word die meeste kere gepreek Um, in die lig van kom ons sê kleingroepe in 'n kerk. Met ander woorde, die kerk moet mekaar lief hê. Ons hier lidmate moet 'n gemeenskap leef met mekaar, ons moet mekaar ondersteun en al hê die klas van goed en is reg. Dit het, het gaan oor gemeenteliefde, liefde onder mekaar. Maar ek het agtergekom dat hierdie ritme begin eintlik eers by die huis. Jy sien ek wat in kerk groot geword het. Ek wat my hele lewe als vir kerk gee, het maklik die liefde in die kerk gehad. As so ek inry by die parkeerarea, as so ek sonnaait tussen ons rondloop, ek groet en is lief, vaal en is maklik en is lekker. Wanneer ons in 'n klein groep by mekaar kom. Dis al my pelle en ons kuier en ons lag en is een aand 'n week en ons is lief vir mekaar. Toe kom ek agter die uitdaging van liefde is groter by die huis as noodwendig by die kerk. En ek dink ritme 5 begin eers by die huis, waar ek en my vrou en ons gesin mekaar moet liefhê en leer om mekaar lief te hê. En voordat ons in die kerk kan liefde bewys, moet raaiers liefde in die klein gesin wees. En en dis waaroor ons gaan praat vir 'n week of twee. Net hierdie liefde in die huwelik, liefde tussen mekaar. Kom, ons begin in die begin, Genesis. Genesis het God die hele skepping gemaak en na die hele skepping op die 6de dag toe maak hy die mens en hoor hierdie woorde wat daar gebeur. Genesis 2 vanaf vers 18 af. Hy sê Verder het die Here God gesê: Dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom iemand maak wat hom kan help, sy gelyke. Nou, ek weet hierdie versie kan nogal baie goed losmaak, nê? Iemand wat hom kan help, sy gelyke, wanneer ons man en vrou taal praat, vir jare was dit nie gelyken. Vir jare was die vrou geonderdruk gewees, sy was die minderere gewees. En hierdie skrif, hele aan die begin, Genesis, dan praat hy van God maak die mens man en vrou gelyk aan mekaar. Maar ons gaan later daaroor praat. Hier in die begin sê hy dit is nie goed dat die mens alleen is nie. As jy die verhaal van Genesis gaan vat, dan sien jy, na die eerste dag, nadat God die hemel ligte in die water en in sand en in land en al hierdie goed geskei het en nadat hy die plante gemaak het, na elke dag sê God en dit was goed. En na die volgende dag en dit was goed. En na elke dag, na die eerste dag, na die tweede dag, na die derde dag, na die vierde dag, na die vyfde dag, elke keer as hy en dit was Goed. So jy kry hierdie ritme, jy kry hierdie rympie. Dit was goed. Dit was goed. Dit was goed. En dan ewe skielik kry jy hierdie vers. Nadat God Adam gemaak het en Adam alleen is, sê God, en dit is nie goed nie. So hierdie skrif staan uit in daai gedeelte en hierdie skrif moet elkeen van ons konfronteer met hierdie woorde. Dit is nie goed om in 'n individualistiese lewe te leef nie. Dis nie goed om 'n alleen, selfsugtige eie ek lewe te leef nie. Dis nie gesond nie. Dis nie wat God vir my en jou beplan en gedroom het nie. Dit is nie goed nie. So dit staan duidelik uit in die skrif dat God se plan vir die mens was iets van kom in hierdie verhoudings in, kom in hierdie gemeenskappe in, kom in hierdie liefde in en iets van die huwelik het ontstaan. 'n uh, Seun sal sy vader en moeder verlaat en hy en die vrou sal een word. Hierdie huweliksband begin met God se idee. Dis eki woorde ek kan sê, God se plan van dis nie goed vir die mens om alleen te wees nie. Die mens moet saam wees, by mekaar wees. Nou Gods praat oor, hy sê daar sodat ons mekaar kan help en mekaar se gelyke kan wees. Nou hierdie help, dink ek het ons al baie keer vergevat, nê. Nee. My vrou moet my help. Sy moet sorg dat daar kos is, dat die klere reg is, dat die beddens opgemaak is. Sy moet sorg dat die huis skoon is, dan help sy my. Ek dink nie daai woordjie help is noodwendig, uh dienskneg, servant, huiswerker nie. Hierdie woordjie help, die volgende woordjie sê sy gelyke is ons is mekaar se gelyke wat mekaar help deur mekaar te laat groei, 'n spieel op te lig in mekaar se lewens en te sê kom ons kyk wie is ons regte? Um daar was 'n man geweest Gary Thomas hy het hierdie woorde gesê hy sê what if god intended marriage not for our happiness but for our holiness Jy sien God het gesien die mens gaan nie by die beeld en die gelykenis uitkom van die godheid. Die mens gaan nie alles word, die mens gaan nie groei, die mens gaan nie gelukkig wees, die mens gaan nie alles weet wat hy kan wees as hy alleen bly nie. Hy het 'n helper nodig, sy gelyke nodig om hom te help groei in heiligheid. Nou nou ek weet dadelik gaan jy vir my sê, Andries, maar was dit nie Eva hierdie helper wat Adam gehelp het? om in sonde te val deur van die vrugte eet nie. En dis waar die hele prentjie begin. Hierdie helper ontdek saam die potensiaal van sonde in ons. Die potensiaal van keuse in ons, die potensiaal binne in ons dat ons ons eie lewens het en ons eie keuse het en dat ons kan wegdraai van God. En net soos wat hierdie helper my help dit ontdek, help hierdie helper my ook ontdek ek kan groei ek wil groei na die beeld en die gelykenis van God toe. So ek wil met jou begin praat oor jou lewensmaat. Is nie net daar in jou lewe vir jou plesier nie. Is nie net daar in jou lewe vir jou gemak en jy weet ek het 'n baie mooi vrou en sy's nie my skouperd waarmee ek loop en brag en sê wow, kyk my mooi wat ek gekry het nie. Sy's net daar om my kinders groot te maak. Sy is daar om my te help om God te ontdek. Sy is daar om my te help om myself en die God te ontdek in dieselfde na lewe. Ek is haar gelyke en ek moet haar help om iets moois van God te ontdek. Nou ek weet, baie van ons huwelike is als behalwe dit. Ons huwelike is 'n oorlewing. Baie van ons huwelike is gevegte. Al die eposse wat ons kry het ons gehoor uit. Mense wat uit die land uit stuur bid vir my huwelik, bid vir my huwelik, bid vir my huwelik. En 'n stories op stories van hartseer huwelike waar ons kan nie meer 'n woord met mekaar praat nie. Ons ons beklein het en die kinders kry seer en is gaals en al hierdie goed. En iets van die huwelik het verlore gegaan. Die mooiste ding van die huwelik is jy het 'n gelyke gekry, 'n maat gekry om jou te help ontdek wie jy is om jou te help ontdek wie God is om jou te help om nader aan God te kom dis wat hierdie skrif sê ons is mekaar se helper en gelyke en ons kan saam leer om by God uit te kom ek wil nou nog 'n skrif toe vat prediker prediker 4 vanaf vers 9 of hy sê twee vaar, vaar beter as een hulle inspanning kom tot iets As die een val, kan die ander hom oppelp. Maar as een val wat alleen is, is daar niemand om hom op te help nie. As twee langs mekaar slaap, word hulle warm. Maar hoe sal een wat alleen is warm word? Een alleen kan oorweldig word. Twee saam kan weerstand bied. 'n Drie dubbele tou breek nie maklik nie. Nou hierdie is een van daai mooi skrifte wat net wys hoe ek en jy en as ons in ons huwelike saam kan staan, hoe sterk dit kan word. Hoe 'n huwelike 'n gemeenskap, 'n gesins 'n wêreld, um, die invloed wêre kring van as twee saam staan, het dit 'n groot invloed en as een alleen is en hy val, hy ontdek sonde en sy sonde draai hy alleen, hoe hoe dit verwoestend is, maar hoe wanneer jy jou sonde en jou probleme en jou aanvalle saam hanteer, hoe dit kan weerstand bied, hoe ons mekaar kan ophelp om te groei in ons geeslikheid. Nou, die vraagie, kom ons maak dit persoonlik. In jou huwelik, help julle mekaar om geestelik te groei. Um wat gaan aan tussen julle? Praat julle saam oor die Here? Bid julle saam? Vat julle hande en werk saam na julle geestelike groei toe of werk jy saam met die kerk? Werk jy saam met 'n klein groep? Het jy 'n vriendekling waar jy koffie drink en daar pak jy af, daar bid mense vir jou. Het jy 'n SMS-groepie wat altyd saam met jou bid en ehm um, hulle kuier saam maar jou man is glad nie deel af van nie. He? Die huwelik is die plek waar ons moet saam geestelik groei, saam God ontdek. Hierdie laaste woorde, 'n drie dubbele tou breek nie maklik nie. Jy sien, daai drie dubbele tou is 'n prentjie van jy, jou lewensmaat, julle is twee, en dan kom daar 'n derde tou ingevleg, die godheid. En wanneer jy jou lewensmaat en die godheid saam groei, breek jy nie maklik daai tou nie nou weer sê mense maar andries wat help dit ek is committed en my lewensmaat is nie wat help dit ek wil geestelik groei maar my lewensmaat breek my net af en, en trap op my en bid nie en wil nie het geen begeerte nie weet jy dis die gebedsake van hierdie lewe is waarvoor ons saam met jou bid al hierdie eposse wat ons kry al hierdie mense wat hierdie vra vra ons wil saam met mense bid vir nuwe huwelike vir mans en vrouens wat saam die Here dien Hoekom is dit so belangrik? Byte in vir die seer van hegskeiiding en die seer wat dit in 'n gemeenskap doen. Hoekom is dit so belangrik dat ons saam die Here sal dien? Laaste skrif vir Johannes 13:34 sê hy die woorde. Hy sê ek gee julle 'n nuwe opdrag. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefhet. Net so moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar liefhet, sal almal daaraan sien dat jy my disipels is. Nou ons gaan volgende week baie praat oor hierdie mekaar versies, maar net nou vandag saam. Hierdie mekaar versie sê ons moet mekaar lief hê net soos Jesus ons liefgehad het en wanneer ons mekaar liefhet, sal die wêreld sien dat ons sy disipels is. Maar hier's die geheim. Ons moet eerstes gesonde huwelike hê voordat ons die evangelie en woorde verkondig voordat jy jou kind dwing om kerk toe te gaan, kinderkerk toe, kakkasie toe, voordat jy jou kind groot maak in kerk, moet hy sien pa en ma is disippels. Hulle het mekaar lief. Nou ek ken baie mense wat sê my kind moet in die kerk groot word en hulle bring hulle kinders, hulle dwing hulle kinders kerk toe. Maar pa en ma, bekyk soos Kat en hom want maar dit geen verhouding met mekaar of met die Here nie maar die kinders moet in die kerk groot word. Ek dink ons almal weet wat doen daai kinders sodra hulle hulle eie keuses het. Hulle sit nie weer hulle voet in kerk Ek sê die mekaar lief hê is nie net ek en my man of ek en my vrou moet mekaar lief hê nie, want dan is ons gelukkig nie. Dit is 'n sneeubal effek. As ons mekaar liefhet, dan het dit 'n effek op ons hele gemeenskap. Dit het 'n effek op ons kinders, op ons kinders se maatjies, dit het 'n effek op die skool, dit het 'n effek op die hele wêreld wanneer ons mekaar liefhet. En daai mekaar lief hê begin by die huis begin tussen man, pa wat regtig mekaar liefhet. En daarom is dit so belangrik. Daarom het God hier in die begin gesê: "Dis nie goed dat die mens alleen is nie." Dis nie goed nie. Daar moet twee mense kom en hulle moet mekaar lief hê. En in hierdie, is, in hierdie liefde is daar groot geheimenis. In hierdie liefde is daar groot krag en hierdie liefde kan ons die wêreld 'n beter plek maak. So ek wil vandag saam met ons landpad vir ons huwelike. Saam met ons landpad vir mense wat s'n ander is. Ek wil daai liefde, goddelike liefde. Jesus sê, julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefhet. Daai goddelike liefde in my huwelik en mekaar help om geestelik te groei. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Bin ons so Liefde uit die hart maak ons seelen hart en siel en heers dat ons nader aan Ka shookrui die een die ander hoor sal aan dan同 song met liefde uit die hart Ons skatjie, uniek, die deur God gemaak. Sy skepsel, sy geliefde, sy braid. Ek wil dit altyd onthou. Jou respekteer altyd lief hê, met 'n sagte oor luister as jy

Ek wil vandag saam met mense bid en regtig saam met ons land bid, reg oral's elke huis gesin dat daar iets van God se liefde in huise ervaar en beleef sal word. Ek weet daar's verskillende vlakke, daar's huwelike wat baie gelukkig, baie liefdevol is en dan's daar huwelike wat al klaargebreek is en waar daar net seer is in gesinne. Ek wil vir die hele spektrum bid dat God se genade, God se liefde groot sal wees vir ons almal. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons kom in ons bid en ons bring ons land se huwelike na U toe. Here van die baie gelukkige, liefdevolle huwelike tot die groot hartseer, die klaargeskeides, die klaar kinders wat in pyn leef en onsekerheid leef. Ons bring dit in ons vra Vader, wees genadig. Dis U droom, dis U plan dat ons mekaar sal lief hê. En Here ons kan net bid vir u liefde in ons binneste, u liefde tussen mekaar, u liefde elke dag op ons lewens. Help ons daarmee, laat ons groei daarmee, is ons gebed vandag in Jesus naam. Amen.